Jy kan nie gevorm word deur iemand wat jy vermy nie. Dit is moontlik om in God te glo en steeds op 'n afstand te lewe. Baie van ons is moeg, ons aandag is afgelei en onseker oor hoe om terug te keer na hierdie nabyheid. Psalm 84 gee vir ons 'n ander prentjie. Daar staan: "My hele wese verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en liggaam roep uit na die lewende God." Verlange is die begin van huis toe kom. Selfs die mossie vind 'n plek naby die altaar. Klein, rusteloos, maklik verskrik, maar tog naby. Petrus het daardie een aand naby genoeg gebly om te sien, maar sy afstand gehou. Lukas 22 vertel vir ons, die Here het omgedraai en Petrus aangekyk. Toe val dit Petrus by wat die Here vir hom gesê het: "Voordat die haan vannag kraai, sal jy my 3 maal verloën." En Petrus het buitentoe gegaan en bitterlik gehuil. Verlange is die oomblik wanneer ons die afstand opmerk wat ons laat terugstaan. Ons besef wat daardie afstand doen en ons besef ons het meer nodig. Dalk is dit wat met Petrus gebeur toe hy buitentoe gaan en huil. Die weg van ontlediging begin wanneer ons toelaat dat God ons ontmoet sonder dat ons verdedig. Wanneer ons hom ontmoet, dan kan hy iets in ons vorm. Maar ons ontmoet hom nie met die weergawe van ons wat alles onder beheer het nie. Ons kan hom ontmoet as die egte ek wat ek is, die regte jy. God wag nie vir 'n beter weergawe van jou nie, hy ontmoet jou hier. En dit begin wanneer ons onsself toelaat om God weer beheer te gee, selfs al voel daardie begeerte klein. Psalm 84 sê: "Gelukkig is die mens wie se krag in U lê. Die pelgrimstogte leef in hulle gedagtes. Geseënd is diegene wat daarop ingestel is om na God toe te draai, ingestel is op 'n pad wat met moe voete gestap word, maar op pad na God deur die gewone dae." Die reis begin nie wanneer ons sterk voel nie, maar wanneer ons ons begeerte na God draai. En selfs 'n klein draai is 'n begin. So waar het jy gemaklik geraak daarmee om op 'n afstand te bly staan terwyl Jesus jou roep? Plaas jou hand op jou hart en bid stadig. Vra vir die Here: "Here, bring my naby aan U." Bly dalk vir 'n minuut of twee stil en skryf een eerlike sin aan God in jou foon of in jou joernaal wat begin met "Op die oomblik verlang ek na." En moet dit dan nie redigeer nie. Bring daai verlange net na hom toe. Sit by hom. Draai na hom. Jy hoef nie daardie afstand te hou nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons nader en nader roep om ons lief te hê, om ons te vorm, om ons te maak, om ons te herinner aan wie ons is. En Here, dat dit hier in hierdie ontmoeting met U is wat selfontlediging begin. Wanneer ek kan erken wat ek na verlang, maar wanneer ek ook kan sê wat vir my moeilik is om te laat gaan. Help ons, Here, om hier by U te bly en U toe te laat om U werk in ons te doen. Amen.